Jong, is een van die slim mense in die finansiële dienstebedryf. Sy naam is Anton Swanepoel. Kom ons noem hom nou maar onafhanklike besigheidskonsultant. Anton, goeiemôre en baie welkom. Baie dankie, Dawie. Dawie. Ons gesels oor finansiële advies. Nou, as 'n ou byvoorbeeld so aftree of hy so bedank by 'n werkgewer, is dit baie belangrik om 'n finansiële adviseur te kry om te help om vir jou advies te gee oor jou pensioenfondgeld. En hoekom is dit belangrik? Dawie, ek gaan gou die geneeskundige dienste vergelyk met finansiële dienste. Die een is fisiese gesondheid en die ander een is finansiële gesondheid. Om die waarde van advies toe te lig. Ons weet almal dat wanneer ons siek is daar verskillende goed. Ons het 'n ligte verkoue en dan is daar mense wat oop hartchirurgie moet kry, triple hartomleiding ensovoorts. So net soos mens verskillende vlakke van fisiese gesondheidsomstandighede in die gesig staar, net so is dit wanneer 'n ou by aftrede kom, is jou graad van belangrikheid van jou besluitneming. Wissel daai graad. 'n Ligte verkoue, oop hartchirurgie met aftrede, is dit waarskynlik een van die belangrikste, mees ingrypende besluite wat jy kan neem in jou finansiële, wat jou finansiële toekoms kan beïnvloed. So, die waarde van advies is ongelooflik belangrik in daai opsig. Want daar's sekere ding wat jy op daai dag gaan besluit, nou, wat jy vir die res van jou lewe baie groot impak op jou lewe. Absoluut. Maar van daai faktore, sê nou maar 2 faktore wat 'n mens nou moet oorweeg of wat belangrik is met die aanstel van 'n finansiële adviseur. Kan jy dit miskien met ons deel? Dawie, daar's baie beslis meer as dit, byvoorbeeld belastingimplikasies. Ja. Die tweede is skuld. Los jy skuld af of nie? Wat van jou begrotingsbesluite wat jy moet neem? Korttermyn, mediumtermyn, langtermyn. Sekere besluite het 'n korttermyn impak. Ander besluite kan jou hele lewe beïnvloed oor die langtermyn. So as jy aftree, het jy besluite wat jy moet neem wat jou kort, medium en langtermyn behoeftes moet in ag neem. So belasting, skuld, jou begroting, jou vooruitskatting en dan in terme van verskillende dinge wat gebeur. Byvoorbeeld egskeiding, byvoorbeeld siekte, ernstige siekte waar jou mediese fonds nie genoegsame voorsiening maak nie. Daar's 'n hele klomp goed wat jou kan beïnvloed. Wel, duidelik is advies waardevol, maar kan mens meet hoe waardevol? Ja, dis 'n goeie vraag, Dawie, want 'n ou sê altyd advies is waardevol. Ons moes gaan kyk na studies wat gedoen is. Daar's byvoorbeeld 'n Morningstar studie gedoen, spesifiek oor aftrede en beplanning by aftrede en daarna. En hulle het deur hulle navorsing agtergekom dat 'n adviseur kan omtrent 1,8% per jaar deur sy ondersteuning en kwaliteit advies by 'n kliënt se opbrengste byvoeg. So hulle kon dit kwantifiseer. Die Vanguard studie het 'n interessante gevolgtrekking gemaak en dit is dat die waarde van 'n adviseur is nie net oor belastingadvies en begrotingsadvies nie. Ja. Dis ook om beleggers te beskerm teen hulle eie besluitneming. En hulle gevolgtrekking was dat 'n adviseur kan tot 3% per jaar byvoeg by 'n persoon se begroting. Net so 'n vinnige vraag oor kostes, want ons tyd is nou half klaar, jy weet. Is daar so iets soos gratis advies? Want kostes is 'n baie belangrike ding wat dit kom by 'n kliënt, nie waar? Ja, ek dink 'n ou moet baie versigtig wees vir gratis advies, want Warren Buffett, ek vertaal dit nou, hy het gesê, prys is wat jy betaal, waarde is wat jy kry. Ja. So daai hele ding van waarde vir geld raak al hoe meer belangrik wanneer jy 'n ingrypende besluit soos by aftrede moet maak. Ou moet baie versigtig wees vir gratis advies daar. Ek dink dis baie goeie advies daai. En dit was gratis advies gewees. Anton Swanepoel, onafhanklike besigheidskonsultant, baie dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het. En ek stem heeltemal met jou saam, dit is van uiterste belang om van 'n behoorlike en 'n goed gekwalifiseerde en die regte finansiële adviseur gebruik te maak om jou te help om daai finale besluite te neem of daardie besluite te neem wat die res van jou lewe gaan beïnvloed, veral wanneer jy aftree.